Mannen? Dis bly. Dis my voorreg om vanoggend hier te kan wees. Dit is lekker vir my. As ek by 'n plek kan kuier en die woord verkondig, en dit is veral lekker dat ek al gekry het ook om iets beter te ken. So ek kan al gesigte herken en dit maak ek nog meer van 'n voorreg vir my. En dit het die afgelope dae weer gesien by ons daarin sit ek weet nie of daar enige spesifiek is wat jy wil hê moet sê nie. Excuse me, kan maar. My keel raak my van. Maar daar was hier belangrike datums. En die dames, jy weet vir die dames middag op kantee. Dit klink nou lekker besigheid. Maar wat in die mans naai tyd. Ek hou vir my in te lig dat ek dit mis. Dan weet jy oor die slagmaanveiling die 25 November. Daar gaan ek nie te veel in dit nie, julle kan dit daar lees. Volgende jaar het ons weer 'n tafelfees in Caledon. Dit is so 'n gemeenskapsfees wat ons op die been bring. Dit mag groei uit ons gemeente se bazaar uit. Dit is eintlik 'n baie lekker ding wat ek ook aan 'n sweet na die res van die gemeenskap doen. En dan die Anneliese kontakbesonderhede, jy weet dit, jy ken hom al. En dit is die afkondigings van my kant af. Ek niks verder spesifiek nie. Een van enigiets wat ek moes onthou dat ek vergeet het nie wat iemand daar nou wil sê nie, anders is ek reg maklik om voort te gaan met dit. Julle sien al op die bord, ek gaan vanoggend uit Jeremia uitpreek. So ek hoop julle het julle Bybels hierso, want dit sal goed wees. Want ek gaan maar daar redelik rondspring. Maar intussen, kom ons maak ons oop toe en dan bid ons saam. Here God Almagtig, is 'n voorreg om vandag hier in U teenwoordigheid te kan wees, om saam met ons geliefdes U te kan kom aanbid, om U aangesig te kan kom soek. Here, ons smag na U, ons soek na U, ons dors na die lewende water, om ons te vul, ons te voed, sodat ons daardeur versterk kan wees en daardeur ons geloofsgetuienis met meer oortuiging kan uitleef en veral ook met sekerheid en vasheid te kan vashou in dae wat vir ons baie keer moeilik is. Dankie Here dat U vir ons lief is, maar ons sal pad neem dat ons vandag ook dit kan kom hoor. Dankie dat U ons beskerm, dat U ons God is. Amen. Ek groet julle vanoggend in naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. En dit is my voorreg om vanoggend ook vir julle te herinner dat ons God wat die Heilige en die Almagtige God is, het ruimte vir elke mens in sy huis, in sy koninkryk, in sy gesin, in sy weermag, in sy span wat hy saamtrek en sê, met julle wil ek 'n pad loop sodat die res van die wêreld my goedheid kan ervaar. Christus in sy kerk. En julle is daarvan deel deur die genade van Jesus Christus. So die grootheid van God is sigbaar in die teenwoordigheid van gelowiges as gevolg van die genade van Jesus Christus wat elkeen van ons ontvang sonder dat ons verdien, net uit sy liefde. Dit is die voorreg om ons leef en ons met oortuiging kan voortgaan. Nou ek het toe ek hoor julle sing deesdae soms met video, het ek besluit ek kan nie dit doen nie. Ek stream dit. So ek het my gitaar saamgebring, maar ek gee myself glad nie uit as 'n sanger nie. Dis net my beter as om te sing van 'n backtrack welkom of wat ek weet nie altyd lekker. Ek is nie goed genoeg bevriend met dit nie. So ek het my gitaar gebring. Ek het wel iemand nodig om vir my die PowerPoint se knoppie te kon druk dat ons net na die volgende slides toe kan gaan. Want ek kan nie speel sy en knoppies druk nie. So is een van julle twee manne se kerk sal julle my kan help met dit. So jy kan. Thanks man sê, kom help my. Jy gaan my met die liedjie volg en die knoppie druk terug tyd. As jy vergeet wat jy sê. Thanks man sê. Jy net daar jy net afkom. Jesus sê jy af gaan hy daai. Dis waar ons is. So as jy sien ek daai lied sien ek iets in dat ek vir my moet probeer. Dankie. Goed julle, kom ons staan. Die vader is nie heeltemal soos jy hom ken nie. Hy gaan so 'n klein bietjie van 'n ekstra paar sinne in hê, maar ek probeer so bekend as moontlik te maak in die enige wêreld van die ou boeke uit of die sangliedere uit of die psalms wat bietjie verwerk is. So dit is nie veel onbekend is nie, maar net so klein bietjie. Ons is 'n dieper in. Wat dit vir my lekker maak en ek wil vir julle
Suid-Afrika godsdienst sê hulle, as jy die ouens wat so op die lande werk, hoor in Afrika, hulle loop in sin werk in die lande, sing die werk in die lande, vraag jy dan een van hulle, behalwe by ons, sê my predikant was op die universiteit, toe vraag van, hoor jy nou, hoe werk die ding dat hulle so loop in sin in die son en dis waarom om werk? Sê man, ons glo om te sing is so goed as om 2 keer te bid. So hulle is heeltyd besig om 2 keer te bid terwyl hulle werk. Ons as gelowiges, veral ons as Afrikaanse gelowiges, sukkel ons maar mee. Een keer met Lembert Sweet gekry, toe sê ons Afrikaanse mans veral kan nie sing, ons sukkel. Ek sê dat ook van dans, maar in elk geval, hierdie lied gaan oor mense wat hulle toe vertrou op God plaas het. Vir vandag se preek is hier 'n verskriklik belangrike lied. Die wat wag op die redding van die Here, verloor is in die skaai van die heilige God. Die almagtige, ek sal sê, die Here is my beste. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God, wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die woorde die wat loop, sal die nooit oorskaam. My God, in wie ek glo, op die sal ek vertrou. Donker tye was geloof en hoop en toekomst, alles wat bekend is in my wonderlike verloor. By wie vertrou, ek sal sê, die Here is my beste. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God, wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die woorde naam die wat loop, sal die nooit oorskaam. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Die weer beken jy, eerste 2 verse is baie bekend, jy ken dit goed. En dan aan die einde sing ons ietsie wat dit so 'n bietjie persoonlik maak. Partykeer in die gereformeerde tradisie veral is kerkmusiek geskryf as 'n kollektiewe belydenis. Dis 'n gemeentesang. So dit is 'n gemeenskap van gelowiges wat saam God se grootheid besing of saam hulle skuld bely of saam hulle afhanklikheid aan die Here verklaar in die liedere. Maar ons het geleer in die wêreld in die styf het so 'n bietjie gekom dat baie kerkmusiek veral in ander denominasies 'n baie meer persoonlike gevoel gee. Dis meer ek bely en ek probeer en ek ontvang die goedheid, né? Dis bietjie meer 'n persoonlike ding. Ek dink nie dis een of ander en is baie vir ons goed. Ja, maar hierdie ding verwerk en hierdie lied verwerk en net so 'n stukkie bygesit van 'n persoonlike gevoel aan. Terwyl hy nog steeds sing ons, maar hy bring ons 'n bietjie nader na ons lyf toe. Uit die bekendheid wat julle hierdie lied beken. Heer ons alleluia, die naam sal ons eer, almagtige Heer van die wonders
So mooi daai gedeelte van die boom wat op die water staan. Jy het nou gehoor, net so vinnig net dat jy dit ook hoor. Wanneer die hitte kom, voel hy dit nie. Wanneer die droogte kom, draai nog steeds vrugte. Geen mens wat 'n kind van God is kan sê, ek gaan die hitte kry en ek gaan die droogte ervaar nie. Jy gaan 'n krisis hê. Dit gaan gebeur. Maar as jy by die water geplant is, jou wortels uitgestoot het na die water, wat God se lewenswater is, dan sal jy die hitte kan oorleef en jy sal in die droogte kan vrug dra. En dit is wat gebeur met 'n persoon wat sy vertroue in God stel. Dis die verskil tussen 'n gelowige wat God vertrou en iemand wat sê hy glo, maar hy vertrou op sy eie sekuriteit, sy eie insig, sy eie krag, sy eie oortuiging, sy eie emosies, sy eie wat ook al. So 'n persoon is wisselvallig as die weeromstandighede verander. Die persoon wat op God vertrou, staan vastig in alle omstandighede. Dit is 'n verskriklike belangrike geloofsbeginsel wat gelowiges moet verstaan. Nou, kom ons kyk na Jeremia. Hoe het dit gebeur dat Jeremia op daai insig gekom het en geskryf het? In hoofstuk 11. So ek gaan hierdie opbreek in 3 hoofgesprekke. Die eerste gesprek wat God met Jeremia het, was toe God na Jeremia gekom het in hoofstuk 11 en vir hom gesê het, Jeremia, want Jeremia se groot taak vir 53 jaar van sy lewe was om vir die volk Juda te sê, Juda was in die suidryk van Israel, Samaria was of Israel was in die noordryk, Juda was die suidryk met Jerusalem as hoofstad, Samaria was die hoofstad in Israel, en die Assiriërs het toegekom al en vir Samaria vernietig en daai mense weggevoer as ballinge hulle vernietig. Juda was nog soort van op daai stadium lewendig. Die stad Jerusalem was nog mooi en goed en versorg. Die tempel was nog daar. Dit was voor die ballingskap, voor Babylonië gekom het, vir die Assiriërs verslaan het en afgekom het van die noorde, Jerusalem vernietig. In daai tyd, waar die Babyloniërs versterk het Jeremia opgetree vir 50 jaar in Jerusalem area om vir die Jode in Juda te sê, maak julle lewe reg, want God gaan julle vernietig as julle dieselfde pad loop as wat die mense van Samaria geloop het. En dieselfde pad, die pad wat hulle geloop het was, hulle God verlaat en ander afgode begin dien. Hoor mooi, dis 'n tweeledige ding wat gebeur en dit gebeur met elke gelowige wat van die pad afgaan. As jy verlaat God en jy begin afgode dien. Nou ons sal sê, wat se afgode dien ons nou? Ons kan daarin gaan in diepte as ons wil. Die kort en lank is ons gaan vertrou iets anders as vir God, om vir ons geluk te gee, om vir ons vrede te gee, om vir ons blydskap te bring, om vir ons vas te laat voel, om vir ons identiteit te laat ervaar, om vir ons deel te laat voel van 'n gemeenskap, wat ook al. Dit waar ek my sekuriteit, my hoop, my krag, my energie, my geld insit. Ek begin dit vertrou om vir my uiteindelik geluk te bring. Eerder as vir God. Maar dit gebeur eers nadat 'n mens vir God verlaat het. Daai aanklagte teen Juda kom so 4 keer voor in Hoofstuk 11 tot 17 en elke keer in 'n ander manier gesê. Julle het my verlaat, julle het afgode begin dien. Julle het my verlaat, julle het op ander gode begin vertrou. Julle het my verlaat en julle was ongehoorsaam aan my wet. Dis dieselfde aanklag wat God het teen hierdie volk. En Jeremia kom nou en kom sê vir die volk, ouens, maak julle lewens reg. Julle kan nie so met God werk nie. Hy is God die Almagtige. En julle gaan aan asof hy nie bestaan nie. En dit word hulle van kwaad. En terwyl hulle van kwaad word, toe begin hulle van onskuldig te sy rug. En terwyl hulle van onskuldig te sy rug, pleit Jeremia by God en sê, Here asseblief, wees nie die mense genadig as my mense. Ek het saam met hierdie mense groot geword. Ek het hulle geleer ken van kleins af. Hulle is u volk. U is vir lief soos wat u vir my lief is. Asseblief Here, wees vir hulle genadig. Intussen word God al kwaad en kwaad vir hulle, want hy weet hoe is hulle. En hy sê vir Jeremia, hou op om vir hierdie mense te pleit. Hou op om vir hulle te bid, Jeremia. Hulle is om slegte mense. En Jeremia sukkel om te verstaan hoekom is God so kwaad. En toe sê God vir hom, Jeremia, hulle wil jou doodmaak, want jy die waarheid verkondig vir hulle. En toe Jeremia dit hoor, toe sê hy, ek was soos 'n lam
'n maklam wat weggelei geword het om geslag te word. Hulle het gesê, laat ons die boom met sakpin in hom vernietig en hom uitroei uit die land van die lewendes, sodat niemand meer aan hom dink nie. Dis vers 20 in hoofstuk 11. Here Almagtige, regverdige regter, wat hart en verstand toets, laat my sien hoe U op hulle wraak neem, want ek het my saak aan U toevertrou. Daarom so sê die Here oor die mense van Anatot, wat jou lewe soek, en sê, jy mag nie my naam optree. Hoor hoe hy sê, U wat hart en verstand toets. Nou jy ons het gelees in hoofstuk 17 vers 10. God toets hart en verstand. So hier begin 'n gesprek in hoofstuk 11 al. Waar moet ek staan en hierdie nie op my spreek? Hierdie gesprek begin in hoofstuk 11 wat God sê, hierdie as jy doodmaak en hy sê, Here asseblief moenie. Dan sê God vir hom, luister, jy ken nie al mense se hart en verstand nie. Hulle is slegte mense wat hulle doodmaak. En toe sê Jeremia, vernietig hulle dan. Sê God vir die mense van Anatot. Anatot is 'n belangrike beginsel. Nou wil ek jou vra, voor ek Anatot se beginsel vertel. Baie keer in ons lewens sit ons met 'n probleem soos die droogte. Of ons sit met 'n probleem, jou besigheid kry swaar, en ons moeilikheid. Of jy sit met 'n probleem, jy het een of ander siekte toestand wat die dokter vir jou gegee het en nou het jy hierdie worspel en hierdie stryd. Of jy sit met 'n probleem, een van jou kinders gaan deur baie moeilike dinge en jy weet nie hoe om dit te hanteer nie. Jou geveg is teen iets van buitekant wat jy eintlik absoluut niks vir het nie. En jy is in daai stryd en jy hou vas aan God in vertroue dat God hierdie probleem vir jou gaan oplos. Dit gebeur nogal partykeer, soos droogte. Maar partykeer, dan is jou stryd met jou mense in jou gesin, daar's onder. Of met jou mense in jou gemeente of jou gemeenskap. Daar is wantroue, daar is egbreek, daar is diefstal, daar is wat ook al, nee. En nou sit mense, ek hoor dit baie keer. Hulle moet dit maak. Waar kom elke Sondag kerk toe maar weet ek nie. Nou sit hy daar al saam met my in die kerk, maar hy het so gemaak. Hoe moet ek, veral in klein gemeenskap, is dit iets waarmee ons beweeg. Wat as jou probleem iemand is wat jy ken hier in die omgewing? Kan jy nou vir die Here sê, Here, vernietig daai persoon? Soos Jeremia. Of vra jy die vraag, hoekom gaan dit altyd goed met slegte mense? As jy gewonder het, waar kom daai vraag vandaan? Hierso staan dit. In Jeremia, ek sal my punt verbind my saak, waarom is die goddelose mense so voorspoedig en het die ontrou mense geen sorge nie? Hoekom gaan dit so goed met slegte mense? Jeremia het vraag al teruggevra. Dit is nie die eerste vraag gevra. Hoe maak jy as mense jou stryd is? En in die tyd wat Jeremia kwaad geword het, omdat hy gehoor het God sê vir hom, hierdie mense van Anatot wil hom vernietig, en hy voel in sy binneste gebreek. Want Anatot is die plek waar Jeremia saam met sy priestervriende groot geword het. Anatot is die plek in Benjamin wat afgesonder was vir priesters om opgeleid te word. Al die priesters het in Anatot gebly. So, Jeremia se familie is in Anatot. Jeremia se beste vriende is in Anatot. So, Jeremia se klasmaats, waar hulle gesit in klein tyd en praat oor die woord van die Here en praat oor die profete en speletjies gespeel het. Dit het in Anatot gebeur. Jeremia se vriende saam met wie hy deur die groeifases van die lewe gegaan het. Want hy saam met doeke gedra, weet jy hoe hulle doeke gelyk het nie, daai is die ouens wat saam met hom van Anatot uitkom. Hulle is die ouens wat hom nou in die rug steek en hom sê, is nou jou doodmaak. Het iemand so naby aan jou al jou verraad? Jou verraad en teenoor jou gepleeg. Dis die plek waar party mense in die huwelik kom en voel, ek is verraad. Die naby mens, my seer gemaak. Jeremia ervaar dit. En hy het alle reg om kwaad te wees. Interessant, dan vra God nie vir Jeremia. Jeremia gaan maak vrede met hom. Hy vra nie vir Jeremia, hou op om so jou te praat oor ander mense. Hy vra nie vir Jeremia, hou op dit lei. Hy vra vir Jeremia net daai vraag. Vertrou jy my? As jy met mense in stryd is dit die vraag wat God uiteindelik vir jou gaan vra. Vertrou jy my? Of wil jy nou reg in eie hand neem, hierdie ding self oplos?
Julle hoef nie voorstel maak oor hoe ek dit doen. Of vertrou jy my regtig? God sê vir hom in vers 5 en hoofstuk 12, as voedsoldaat jou moeg hardloop, hoe sal jy teen perde hardloop? En as jy net in 4 same land veilig voel, hoe sal jy maak in die digte bos van die Jordaan? Jy sê, hoe sal jy my kan vertrou as ek begin reg met dit gaan? Ja, dis die vraag. Die eerste vraag wat jy jouself moet vra as jou stryd is, mense, waar lê jou vertroue? Toe gebeur dit God vir Jeremia in hoofstuk 13 sê, en dan gaan ek net vertel. In 13 sê vir Jeremia, vat nou 'n linnegordel wat jy om jou lyf vasmaak. En dan vat jy die ding en draai jy teen jou lyf. Nou die vertaling van linnegordel is meer, dit kan 'n beld wees, of dit kan sy onderklere wees, sy onderste kleed. Nou jy kan dink 'n linnegordel onderste kleed in daai tyd, waar sit dit? Teen jou lyf, né? Hy sê vir dra dit. Nou sê hy vir gaan na die Eufraat-rivier toe, en as jy by die Eufraat-rivier kom, dan gaan druk jy daai iewers onder 'n klip daarin. Interessant, die Eufraat-rivier is omtrent 260 km weg gewees van Jeremia af. So hy moes 260 km gegaan, die ding sit onder 'n klip by die rivier, en toe kom hy terug. Dit is nog na 'n lang tyd te sê God vir hom gaan weer haal hy. Dan gaan hy weer terug, gaan haal hom en kom weer terug. Dis amper 1200 km wat Jeremia moet loop om hy linnekleed te gaan haal en te gaan werk en te gaan wat ook al. Toe sien dit vrot en weer, want hoe lank loop mense? 1200 km. Toe sien dit tot nie. Toe sê God vir hom, Jeremia, kan jy sien wat moet hierdie gebeur? Dit was so 'n belangrike ding. Dit was iets wat teen my lyf moes gewees het. Jy het op gevoel, jy het ervaar, en nou is dit op nie. Dis ek voel oor my vol. Dit was my vol, wat ek gekies het, wat ek lief het, wat ek uit die goud uit gered het, wat ek versorg het in die woestyn. Ons is in 'n verhouding, en hulle het my verlaat, en hulle het afgode gedien. Dit is 'n slegte ding. En hoofstuk 13 eindig God en sê vir Jeremia, ek sal julle verstrooi, sê vir Jeremia om vir hulle te sê, ek sal julle verstrooi soos kaf wat verwaai in die woestyn. Dit is jou lot, jou deel, wat ek vir jou afgemeet het, sê die Here, vir jou wat my vergeet het, wat op leuns vertrou het. Ook ek sal jou kaal uittrek, sodat jou skandelike naaktheid bekend word, jou oorspel. Jou oorspel. God sê, hierdie mense, Jeremia, was my huweliksmaat, en hulle het vir my verneem, hulle het vir my verraai, hulle het my nie rug gesteek. Wat sê God vir Jeremia? Jeremia, voel jy verraai? Ek weet hoe jy voel. Ek het dit self beleef. Hy het net nie om sê, gaan maak reg, gaan doen dit, of ja, alles verkeerd. Hy sê, vertrou my, ek weet hoe jy voel. Ek ken jou pad. Ek voel jou hart sê. Die Hebreërs help ons so mooi duidelik met dit en sê, ons het 'n hoëpriester wat medelee het met ons. Wat verstaan ons voel as ons in 'n krisis is, as ons bang is, as ons verraai voel, as ons alleen is, as ons moeg is, as ons wil weghardloop. Hy verstaan. Daar's niks waarna hy ons gaan wat hy nie ken nie. En al wat dan gebeur is, ons verstaan iets van God se hart beter. En ons leer ken God beter. En ons voel hoe hy voel, alhangal. Ons voel iets van wat hy beleef en ervaar. En dis ons kennis van God. En dis ons groei in ons verhouding met God. Maar God is nog nie klaar met hom, ja. Hy vraag hom, vertrou jy my? Jy linnekleed, ek weet hoe jy voel. Ek weet hoe dit voel as daar in teen jou is. Laaste gesprek. Kom nou voor uit hoofstuk 15 uit. Julle ken 'n seker, obviously. En julle weet hoe lyk dit as 'n seker vir jou vlug in 'n poel water. Dan swem hy so vinnig weg. En dan as jy jou wegkyk en jy kyk terug, is hy weg. Maar hy is net daar. Jy kan hom nie sien. Want hy lyk soos die res van die klippe en die plante en die goeders, hy verander mos dan. Lyk hy net soos alles. Hy voel al soos 'n klip baie keer. Hy word so
sy omgewing. Nou sê God vir Jeremia, jy moet aanhou om die waarheid te gaan vertel vir die mense van Juda. Al word hulle vir jou kwaad. Jy moet gaan in die oordeel wat ek wil uitspreek, moet jy nog steeds gaan verkondig. Hulle gaan nie jou wil doodmaak, maar hou net aan om dit te doen. En Jeremia kom by 'n punt in hoofstuk 5 wat hy vir God sê, ek gaan dit nie meer doen nie, hierdie mense wil my doodmaak, u maak dit vir my onmoontlik om met hulle te praat, want ek het niks goeie nuus vir hulle nie. Hulle kan nie van my hou nie. Dis nie dat ek nie. So God druk hom van die kant af en sê, gaan praat met hulle. Hulle druk hom van die kant af en sê, gaan weg van ons af. En hy is in die middelpunt, en hulle druk vir hom nou so, en dit draai nou 'n kookpot waarvan hy nie hou nie. En hy sê vir God, ek is klaar met dit. Ek wil dit nie meer doen nie. Want u help my nie, en hulle wil my doodmaak. Dis 'n vraag wat ek vir jou vra. Toe God jou geroep het om hom te volg in Jesus Christus, sy disipel te wees, het jy al ooit gehoor dat daar gesê is, jy moet jou kruis opneem en hom volg? Dis mos 'n duidelike boodskap van die Bybel. Dit was Jeremia se kruis. Jy moet die boodskap dra, hulle hou nie van jou nie. Dit is die Christen vandag se kruis. Ons moet getuienisse wees. Ons moet die mense wees wat in die wêreld anders lyk as die wêreld. Ons moet sout en lig vir die aarde wees. As ons dit nie is nie, dan is almal oukei met ons. Maar die oomblik as ons dit waar ons glo uitleef, dan word ons uitgekry as vreemd, as veroordelend, as liefdeloos, as weird, of wat ook al. Jy kan ook dink, tieners vandag, hoe sukkel hulle met hierdie ding van om 'n gelowige te wees tussen ander tieners wat sekere beginsels het en daarvolgens wil leef. Hulle word nie, hulle hanteer hulle nie maklik maak. En dis hoe Jeremia gevoel het. Dit was hom amper onmoontlik om sy roeping as kind van God uit te leef. En dis hoe baie kinders van God vandag, vir ons, partykeer amper onmoontlik om die eerbare pad te bly loop. Om 'n goeie getuienis te wees in 'n ongemaklike geselskap. Vriendelike, braaivleisvuur, wat ook. Gesprek oor finansies, gesprek met jou ouditeur, gesprek met 'n prokureur. Dit is baie keer ongemaklik om Christen te wees na oomblik. Wat sê God in hoofstuk 15 van Jeremia? Hoofstuk 15 vers 19 sê hy, as jy jou woorde terugneem, sal ek jou weer in my diens neem. Dis nou nadat hy sê, ek is klaar, ek wil dit nie met jou nie help. Sê God, kom jy op die kering, ek kan jou nog steeds gebruik. Maar eers as jy op die kering kom. As jy jou woorde terugneem, sal ek jou weer in my diens neem. As wat jy sê waar sal hê, en nie ons is nie, sal jy weer namens my kan praat. Nou die kruks. Die mense moet jou volg, en nie jy vir hulle nie. Die mense moet soos jy word, en nie jy soos hulle nie. Jy moet 'n getuienis wees, wat hulle beïnvloed, nie hulle vir jou nie. Moenie soos 'n seker wees. Moenie soos 'n omgewing word. Ons is nie in hierdie wêreld om soos hierdie wêreld te word nie. Ons is burgers van die hemel, wat in hierdie wêreld moet oorleef en leef tot eer van God en sy getuienis. En as dit vir ons moeilik raak, en as ons bang raak, en as dit die stryd vir ons moeilik is met mense, dan sê God, ek maak jou vir hierdie volk 'n bronsmeen, waardeur hulle nie kan dring nie. Hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie, want ek is by jou, sê die Here. Ek sal jou help en jou red. Ek sal jou red uit die mag van slegte mense, jou bevry van die wat op geweld uit is. Gee God weer vir Jeremia 'n stuk troos saam met die opdrag. Gaan, jy moet nie soos die wêreld word nie. En as jy weerstand kry, as dit moeilik is, ek sal jou beskerm. Ek sal jou veilig maak. Ek sal jou bronsmeen maak, as jy deurgaan nie. Ek sal die wat op uit is op geweld keer dat jy jou nie seer kan maak nie. Ek is by jou. Hou aan om die woord eerlik en eerbaar te dra. En dit is dan wat ons by hoofstuk 17 uitkom. En Jeremia vir die mense die altyd gaan sê, God is net klaar met hulle, hier is die oordeel, die moeilikheid gaan kom van die Babyloniërs af. Julle gaan dit ervaar aan julle lewe. Maak julle harte reg. En dan sê hy, die mens wat nie op God vertrou, gaan tot nie gaan. Die mens wat op God vertrou,
is soos 'n plant wat by waterstrome geplant is, 'n boom wat vrug dra. Of dit warm is of gedroogde is, maak dit nie saak nie. God ken haar persoon. En dan gaan hy terug en sê, God ken die hart. Hy verstaan elkeen van ons harte. En hy deurgrond ons harte. En hy weet op wie vertrou hy en wie nie. En dit geld vir Jeremia, vir die mense moet weer praat, vir ons vandag. Wat sê ek vir jou vanoggend? Wie vertrou jy? En as jy vir God vertrou, as jy kry dan weer, as die stryd vir jou warm maak, om steeds eerbaar te leef, en volgens jou identiteit in Christus, 'n getuienis te bly, maak nie saak net om jou gaan met mense wat weerstand bied. En uiteindelik, deur dit alles, God weet hoe jy voel. Jesus is verraai, Jesus is geslaan, Jesus is uitgekruid, Jesus doen die regte ding en sê vir my, sy wyn sy kringe, en hy gaan ons saam met skelms en moordenaars en die alles. Dit was nie vreemd vir hom nie. As ons eerbaar as kinders van God Jesus volg, dan sal ons vervolg word. En hy weet hoe dit voel. Hy weet hoe dit voel as jy hartseer is, en hy weet hoe voel dit as jy bly is. Hy weet hoe voel dit as jy bang is, en hy weet hoe voel dit as jy opgewonde is. En hy is by jou. Hy ken jou hart. Amen. Kom ons stem staan. Here God almagtig, dankie dat U ons bly vashou in alle omstandighede. En dat U God is op wie ons kan vertrou. Wat in donker tye ons veilige vesting is. En dankie Here ook vir die vreugde wat ons ervaar deur U genade en U goedheid. Asseblief ons die dag verder in Jesus naam. Amen. Daar's net net nou opgeval as of jy net in die werk nou gevra is. Nou. Ek het nou net weer, my handhanger is nou weg, ek kan nie nog nie weer, is daar iemand wat my sal kan help, dat ons die slotlied sing, en net vir ons die knopie gaan aftrek. Yes! En net so by dat ek kan lees ook, as hy, daai knopie, is nie om, jy moet omdruk as ons daai klaar gesing, en druk hem een keer af om daai haal. Ja, jy kan lees en soms sy nek. Okay. Die is by die koor weer.
is te wees. En U as getroue God sal ons nooit in die steek laat nie. Ons bely en ons glo, ons erken dat U liefde en die gemeenskap met die Heilige Gees met elkeen van ons sal wees en bly. Amen. Ek kan nie die amen speel, sorry.